Goeienaand almal. Ek hoop julle het almal 'n geseënde week gehad sover. Kom ons sluit net die oë vir gebed. Baie dankie, liewe Here, vir alles wat U vir ons gedoen het deur die week. Dat U so goed is vir ons. Dankie dat nou Sabbat kan wees, dat U geweet het hoe nodig ons dit sal hê. Wees nou met ons wanneer ons uit U woord uit gaan lees. Spreek tot ons daardeur en help ons om iets daaruit te kry. Asseblief, Here. Amen. So ek wil vandag vir julle 1 Korintiërs 13 lees. Dit is een van my gunsteling hoofstukke in die Bybel, dink ek. Wat praat oor liefde en dit sê: Al sou ek die tale van mense en engele spreek en ek het nie die liefde nie, dan het ek 'n klinkende metaal of 'n luidende simbaal geword. En al sou ek die gawe van profesie hê en al die geheimenisse weet en al die kennis, en al sou ek al die geloof hê sodat ek berge kon versit, en ek het nie die liefde nie, dan sou ek niks wees nie. En al sou ek al my goed uitdeel en al sou ek my liggaam oorgee om verbrand te word, en ek het nie die liefde nie, dan sou dit my niks baat nie. Die liefde is lankmoedig en vriendelik. Die liefde is nie jaloers nie. Die liefde praat nie groot nie, is nie opgeblase nie. Handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, word nie verbitterd nie, reken die kwaad nie toe nie, is nie bly oor die ongeregtigheid nie, maar is bly saam met die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Die liefde vergaan nimmer meer, maar profesie, hulle sal tot niet gaan, of tale, hulle sal ophou, of kennis, dit sal tot niet gaan. Want ons ken ten dele en ons profeteer ten dele. Maar as die volmaakte gekom het, dan sal ons wat ten dele is tot niet gaan. Toe ek 'n kind was, het ek gepraat soos 'n kind, gedink soos 'n kind, geredeneer soos 'n kind. Maar nou dat ek 'n man is, het ek die dinge van 'n kind afgelê. Want nou sien ons deur 'n spieël in 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig. Nou ken ek ten dele, maar eendag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle geken is. En nou bly geloof, hoop, liefde. Hierdie drie. Maar die grootste hiervan is die liefde. Ek dink dit is iets wat ons baie mis of nie raak sien in ons daaglikse lewe nie. En as mens dink aan die wêreld, as die idee van die wêreld, is daar maar baie min liefde daar binne. En dis iets wat ons almal maar meer kan hê en toepas op ons lewe, is liefde. Alles wat ons doen of sê in ons daaglikse lewe, as ons met mense praat en die manier hoe ons is met die mense om ons, moet ons doen met 'n hart vol liefde. En as ons doen, dan sal die ander mense om ons dit raak sien en dit sal hulle ook gelukkiger maak en hulle ook meer liefde in hulle hart gee. En ek dink mense se konsep van liefde is nie wat dit moet wees nie, wat ook veroorsaak dat hulle konsep van God verkeerd is. So ons moet 'n voorbeeld gee van wat liefde is en wat dit ten volle is en ons bes probeer om dit te wys vir die mense om ons, dat hulle dit kan raak sien. Want ek dink as ons liefde het, dan gaan daar soveel ander goed wees wat vanself kom as ons net alles uit liefde doen. En ons gaan soos 'n lig wees vir die mense om ons en hulle ook gelukkiger maak en meer liefde in hulle lewe bring. Kom ons sluit af met gebed. Baie dankie, liewe Here, vir dit wat ons nou kan lees, vir alles wat U vir ons doen. Wees met ons deur die res van die Sabbatdag en help ons om meer liefdevol te wees teenoor die mense om ons en dat ons vriendelik sal wees teenoor hulle en vir hulle ook wys wat liefde is en hoe U is. Amen.